Vrydag aand, kom ons kyk na die belangrikste nuusgebeure van die dag hier op Pretoria FM se aand nuus. My naam is Sarina, baie welkom by die bulletin. Opod sê hulle is nog besig om video van N1 aanranding te verifieer en gaar water op vir haar randwater voor instandhouding. Die Onafhanklike Polisieondersoekdirektoraat, Opod, sê hy is eers besig om 'n sterk saak te bou voordat hulle enige betrokke lede by die N1 aanrandingssaak in hegtenis kan neem. 'N video is wyd op sosiale media versprei en het selfs die internasionale media gehaal, waarin gesien kan word hoe BBP-lede 3 mans op die N1 in Fourways in Johannesburg aanrand. Die lede is deel van adjunkt-president Paul Mashatile se veiligheidswagte. 8 van die lede het ook vroeër van dese week briewe ontvang waarin hulle ingelig is oor die polisie se voorneme om hulle te skors. Volgens die Opod woordvoerder Robbie Rabarubu gaan hulle eers seker maak dat die saak teen die lede sterk is sodat dit aan die hof voorgelê kan word. Rabarubu sê die proses om die video te verifieer is ook nog aan die gang. Hy meen die video op sy eie is nie genoeg om die verdagtes in hegtenis te neem nie. Inwoners van Gauteng word aangemoedig om water te stoor nadat Randwater aangekondig het dat instandhouding by sy vereniging aanleg gedoen moet word. Volgens die DA se woordvoerder vir infrastruktuurontwikkeling in Gauteng, Nicolo Jager, sal die instandhouding tussen Dinsdag 11 Julie tot Donderdag 13 Julie plaasvind. Hy meen die beplande instandhouding is belangrik, maar behoort nie net gedoen te word wanneer probleme voorkom nie. Inwoners van onder meer Rodepoort, Randburg, Johannesburg Sentraal, Ennerdeil en Selfdeil sal moontlik onderbrekings ervaar. Volgens die jager kan die instandhouding moontlik vroeër afgehandel word, maar dit kan tot 14 dae neem voordat reservoirs weer vol is. Hy sê kragonderbrekings kan ook daartoe lei dat watertoevoer langer onderbreek word as waarvoor Randwater beplan het. Die polisie het meer as 15.700 vuurwapens in Vanderbijlpark in Gauteng vernietig. 54.517 vuurwapens is sedert April vanjaar uit sirkulasie verwyder. Die polisie se brigadier Atlenda Mate sê daar is reeds ballistiese toetse op die vuurwapens gedoen om te verseker dat geen van die vuurwapens in die pleeg van 'n misdaad gebruik is nie. Die vuurwapens wat vernietig is, is of gekonfiskeer of vuurwapeneienaars het dit vrywillig aan die polisie oorhandig. Die voormalige hoof van Bosasa, Angelo Agrizi, sal binnekort in die Hooggeregshof in Johannesburg verskyn op aanklag van korrupsie. Dit hou verband met die meer as 800.000 rand se omkoopgeld wat aan die ANC-LP Vincent Smith betaal is. Smith het glo die geld ontvang in ruil vir sy politieke invloed en beskerming. Die saak is vanoggend deur die Palm Ridge gespesialiseerde kommersiële misdaadhof aangehoor, waarna dit na die Hooggeregshof oorgedra is. Agrizi se regsverteenwoordiger, Daniel Wits, sê die saak is uitgestel tot Oktober. Smith staan intussen ook klagtes van korrupsie, geldwassery en belastingbedrog in die gesig. Hy sal weer in Augustus in die Johannesburgse Hooggeregshof verskyn vir voorverhoor verrigtinge. Dankie dat jy saamgekyk het na vanaand se nuusbulletin. Ons maak dan maandag aand weer so. Onthou ook in te teken op Pretoria FM se YouTube kanaal en gaan volg ons op Facebook. Groete tot maandag. Hoop, glo en leef in Afrikaans.